Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie nat Sondagoggend. Ja, dit is vir ons wonderlik dat ons reën gekry het en ook op plekke wat ons baie gebid het vir reën, het daar reën geval. So ons is baie dankbaar daaroor en ja, ek wil julle ook uitnooi na vanoggend se eredienste toe om regtig vir die Here te gaan dankie sê. Vanoggend 8:00 in Escort en dan 10:00 in Mooirivier en dan ook 5:00 vanmiddag hier in Wenen. Jy is regtig baie welkom. Ons lees Johannes 15 vanaf vers 1. Ek is die egte druiwestok en my Vader is die landbouer. Elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, wat nie vrug dra nie, sny hy weg. Maar elkeen wat vrug dra, snoei hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Julle is egter reeds skoon deur die woorde wat ek vir julle gesê het. Bly in my, soos ek in julle. Net soos die loot nie uit sy eie vrug kan dra as dit nie in die wingerdstok bly nie, so bly so julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ek is die druiwestok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra baie vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. As iemand nie in my bly nie, word hy soos 'n loot buite uitgegooi en verdroog. Hulle maak dit bymekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. As julle in my bly en my woorde in julle bly, vra dan wat julle wil en dit sal met julle gebeur. Hierdeur word my Vader verheerlik, dat julle baie vrug dra en my disippels kan wees. Geliefdes, ons lees tot sover hierdie baie bekende gedeelte van die wingerdstok en ons die lote. Ek wil hê jy moet dit eintlik weer 'n keer gaan lees. Lees dit dalk selfs 3, 4 keer. Hoor hoe baie hoor jy hierdie woorde. As julle in my bly, julle moet in my bly en my woorde in julle bly. Dit is hierdie absolute noue verband tussen ons en Jesus. Dalk moet jy vir jouself bietjie staan, bietjie stil by dit. Spandeer tyd om te dink oor dit. Wat beteken dit dat jy in Jesus bly? Wat beteken dit vir jou dat sy woorde in jou bly? Een van die waarhede rondom dit is hierdie intieme verhouding wat daar is tussen ons en Jesus. En dan hierdie groot woorde, want sonder my kan julle niks doen nie. Ja, as 'n mens 'n preek oor hierdie gedeelte sou uitwerk, sal hier baie ander goed wees wat jy ook kan sê. Maar ek wil vanoggend by hierdie een ding stil staan, want sonder my kan julle niks doen nie. Ek en jy kan nie self nie, ons kan nie op ons eie nie. Ons het vir Jesus nodig. En die manier is dat ons in hom bly en hy in ons en sy woorde in ons. Totale afhanklikheid. Dink gou aan 'n druiweloot. As jy hom losmaak van die druiwestok, dan se niks, dan gaan hy dood. Ek en jy is die druiwelote wat aan die druiwestok vas is. Amen. Here almagtige God, baie dankie ook vir hierdie teks. Jo Here, ons het dit al hoeveel keer gehoor, maar dalk het ons vanoggend weer nodig om te hoor dat ons sonder Jesus niks kan doen nie. Help ons om dit te onthou. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.